My ma het my van jongs af geleer om na my vel te kyk, want jy het net een en ek is 'n rooi kop en ek het 'n spruit gesig, so ek het maar van jongs af geleer oogroom baie belangrik. Tipe room moet jy uittoets, want ek weet my gesig slaan uit met sekere rome. Op 32 kan Imke nog staat maak op haar jeug vir 'n mooi vel, maar daai fyn plekkies rondom haar oë is die eerste tekens dat die tyd nie stil staan nie. Tot dan weer as ek nou na Imke se mooi vel kyk, kan ek amper nie glo dat sy kinders het nie, want sy het weinig pigmentasie wat gewoonlik gepaard gaan met swangerskappe. Ek dink omdat Imke 'n rooi kop pigment het, was sy dalk van jongs af bewus van die risiko's en ek glo sy het die regte voorsorg getref. Sê dankie vir jou ma. Ek dink sy was veral bedag op voorkoming van sonskade. So tydens swangerskap is die meeste vrouens geneig om pigmentasieveranderinge te kry. Maar met die regte voorsorg en die regte produk kan mens dit wel voorkom. So dit is belangrik om elke dag 'n sonskerm aan te wend. Mens moet onnodige sonblootstelling vermy en mens moet voldoende vog inneem. So 'n weekie het waarde, nê? Madeline, sy gaan nou binnekort weer haar prokureursbaadjie aantrek en dan gaan haar velsorgroetine heeltemal moet verander. Heeltemal, want as sy gaan elke dag begin grimering dra, gaan sy definitief die make-up cleansing milk as haar daaglikse reiniger gebruik. Sy gaan hom net oor die vel aanwend, haar vingers nat maak en in sirkelbewegings oor die vel beweeg. Sodra die dag se ou grimering van die vel weglig, kan sy dit net met skoon water en sponsies of 'n waslap afvee. Imke, as jy nou weer voltyds werk, gaan jy nog met rondhardloop tot voor slaaptyd. So al wat jy dan moet doen, jy hoef dan net jou midnight repair serum in die persbotteltjie aan te wend en in die bed te klim. Want dit is jou afskilverraad, dit is jou bevochtiging en dit help sommer vir pigmentasie ook. Ja, en deur die dag wat sy kan gebruik, baie vroumense begin van 30 af te sien. Hulle kry fyn lyntjies om hulle oë en op die voorkop area. Want mense moes eintlik al lankal begin het om iets soos 'n serum te gebruik. Maar voordat jy enige serums aanwend, stel ek voor dat jy spuit eers vir jou die pH balancing toner aan, want dit gaan die vel ontvanklik maak vir belangrike bestanddele diep in die vel in van jou serums en vogrome wat volg. Daarna kan sy die liquid facelifting serum VA aanwend. So tydens swangerskap neem kollageen produksie af, want die groeiende baba het ook 'n kollageen nodig. En mens kan dit meestal sien in die basies mense haar groei wat half bietjie verstadig, mense hare word bros, die kwaliteit van jou naels neem af en natuurlik ook ons vel se elastisiteit. Die liquid facelifting serum bevat matrixel wat die kollageen produksie sal versnel. En met hierdie nuwe kollageenstore sal mens agterkom dat jou vel se elastisiteit verbeter omdat dit jou vel se ondersteuningsraamwerk versterk. Watter ma sien en voel nie die effek van kollageenafname nie? So as jou vel begin losser hang aan jou gesig, moenie begin huil nie, kry vir jou die liquid facelifting serum in die rooi botteltjie. Dis alles goed en wel om aan opwarming te begin werk. Maar die son wat ons aan blootstelling kry elke dag in ons land is een van die hoofoorsake van hoekom kollageen afbreek en hoekom ons begin plooie kry. Sy gaan elke dag die Daily Sunscreen Moisturizer as 'n vogroom begin gebruik, want dit gaan nie net vir vog verskaf nie, dit bevat ook 'n SPF van 30. Maar as ons gepraat van vog, weet baie van my vriendinne wat swanger geraak het, voel net nie meer dat hulle al daai selfvertroue het om byvoorbeeld met 'n baie kostuum rond te loop. Dit is as gevolg van rekmerke of merke of pigmentasie as gevolg van swangerskap. Maar sy hoef nie soos haar vriendinne skaam te wees daarvoor nie. Sy kan begin werk aan haar rekmerke. Sy gaan elke dag nadat sy gebad of stort het, terwyl haar vel nog warm en klam is, die skarepeer tissueolie aanwend. En ek sê ook vir my vriendinne, hulle hoef nie te wag tot hulle klaar geborsvoet het voor hulle begin met 'n opwarmingsproduk byvoorbeeld vir hulle bors en hulle nek nie. Hoe groter jou borsmaat is, hoe jonger kan jy begin om die neck and bust firming cream te gebruik. Soos wat jy masseer in jou vel in en hy trek weg, het hy 'n definitiewe opwarmingsaksie en hy gaan jou ondersteun amper soos 'n onsigbare bra. Hierdie produkte word verkoop in salonne, uitgesoekte apteke en ook dokterspreekkamers. As jy die eienaar is van 'n salon of apteek wat ook Hannon wil aanhou, kontak my dan by hannon.co.za.